Okay, net vir julle gou 'n update gee. Ons is redelik uitgeput. Ons het gisteraand by Dubai aangekom. 3 uur die oggend, dink ek, 2 uur die oggend. Nee. Ons het klaar aangekom. Ons het daar vir 6 ure gewees. Ja. Ons was daar omtrent. Ja, dis hoe weer wanneer ons op die volgende vlug geklim het. So ja, die tye is ons wat nie mekaar, want ons is nou ewe skielik 2 ure ouer. Ek weet nie hoe dit werk nie. Maar ja, met die tydsones is ek nou 2 ure ouer weer. En toe het ons daar geslaap vir of rondgeloop vir 6 ure. Dit was rof. Ons het op 'n staalstoeltjie geëindig, ek uiteindelik. En toe het ons op die nuwe vliegtuig geklim wat nou gery het. Ek het probeer slaap, maar het was ook maar het was oukei geweest. Mens kan slaap op die vliegtuig, maar jy is maar bewus in jou nek. Jy weet, jy het nie lekker nie, selfs in die nekkussentjie, hy is maar swaar, hoor. Hy wil nie lekker ondersteun nie, so jou kop val maar na die kant toe. Ja, en vanoggend het ons nou baie honger gewees en toe, omdat ek nou geslaap het, het die ou my nie kos gegee nie. So toe hy nou verbykom, toe sê ek vir my, moet maar vir my iets bring om te eet, en hy het vir my kos gebring, maar toe vat hy dit weer, want dit is blykbaar vir 'n ander ou of iets. So ek het amper sy strot uitgeruk van honger, maar hy het toe dan weer vir my kos gebring. En so ons is nou baie naby aan die Phi Phi eilande. Of nee, waar toe gaan ons nou weer? Phuket, ja. So ons is baie naby aan dit nou, hoor. So die sonnetjie is lekker uit, so ons sien nou uit. Hierdie speletjie moet nou oor wees, want ons is nou regtig genoeg fiets, nie fiets nie, vliegtuig gery. Dis lekker, maar dis nou genoeg. Dis nou regtig genoeg, hoor.